Sê nou maar, jy word gevra om die antwoord van hierdie uitdrukking te bepaal, 10 minus 7. Dan behoort jy dit sommer in jou kop te kan doen en te weet, die antwoord is 3. Maar nou kan hulle verder gaan, ook dan vir sê, maar wat van 100 minus 70? Dan kan jy nou gaan kyk en jy kan sien, maar daar's 'n 0 op die einde, want daar's ook 'n 0 op die einde. So eintlik kan ons dit doen as 10 minus 7, wat vir ons dan nog steeds 3 gee, maar ons sit net ook daar die 0 agterna. Dis 'n kortpad tegniek wat jy dalk kan raak sien om dit nog steeds in hoofrekening te kan doen. Maar as jy nou meer komplekse getalle kry, so sê nou maar jy kry 423 minus 197, dan raak dit nou so 'n bietjie moeiliker. Dan kan jy nie noodwendig dit sommer net so in jou kop uitwerk nie. Daarvoor is daar ook verskeie tegnieke wat jy kan gebruik. Nou, in jou graad word jy gevra om te weet hoe om dit te doen met die uitgebreide metode. En basies waarop dit neerkom, is dat jy daardie twee getalle in uitgebreide notasie moet skryf. Dis belangrik, né? Die uitgebreide metode of die horisontale metode, of watter naam ook al daaraan gegee word, kom daarop neer dat jy daardie twee getalle in uitgebreide notasie gaan skryf. Maar nou is die probleem dat wanneer jy dit in uitgebreide notasie gaan skryf, gebruik jy mos plusse. So dit gee vir jou 400 plus 20 plus 3 en 100 plus 90 plus 7. Wat moet jy nou doen met daardie minus? En dit is nou waar die tegniek inkom. Jy moet nou weet wat om te doen met daardie minus wanneer jy aftrek in uitgebreide notasie of met die uitgebreide metode. Want van daar af gaan jy nou nog 'n hele paar ander stappe moet invul om dan nou by die einde van op die finale antwoord te kan uitkom. Daar's verskeie maniere hoe jy dit ook kan benader, word op verskillende maniere in skole geleer, so ek gaan nie nou vir jou noodwendig die een en enigste metode kan wys nie. Al wat ek vir jou sê is, wees net baie versigtig vir daardie minus, omdat jy die getalle in uitgebreide notasie gaan skryf, en jy's geleer om uitgebreide notasie te doen met plusse. So jy moet ernstig iets plan maak met daardie plusse, om hulle ook dan nou na minusse toe te vat.